Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie pragtige Saterdagoggend. Ja, ons lees vanoggend 'n belangrike gedeelte uit 1 Korintiërs 12 uit. Wat die gawes van die Gees betref, broers, wil ek nie hê dat julle onkundig moet wees nie. Julle weet dat toe julle heidene was, julle dikwels na die stom afgode meegevoer is. Op watter manier julle ook al daartoe verlei is. Daarom maak ek aan julle bekend, dat niemand wat hierdie Gees van God praat sê, Jesus is vervloek nie, en niemand kan sê, Jesus is die Here, behalwe deur die Heilige Gees nie. Vriende, ek kan nie vir julle sê hoe belangrik hierdie teks is nie. Hy sê, soos julle meegevoer is en op watter manier ook al verlei is, toe julle heidene was, moet nie dat dit nou dieselfde gebeur nie, moet nie dat julle nou weer deur allerhande goed mislei of verlei word nie. Die belangrike ding is, as jy die Heilige Gees het, gaan dit jou altyd lei na Jesus toe. Jy sal altyd oor Jesus praat as die Here. En daarom sê hy die toets is niemand kan sê Jesus is die Here behalwe deur die Heilige Gees nie. So as jy wil vra, het jy die Heilige Gees? Is hier die vraag. Hier is die enigste vraag. Is Jesus die Here? As jy sê ja, jy kan dit net sê deur die Heilige Gees. Maar as die Heilige Gees in jou is, gaan jy ook nooit sê dat Jesus vervloek is, of dat hy nie God is nie, of enigiets. Die Heilige Gees lei jou daartoe. So vriende, niks anders, ek en jy kan niks anders voorhou en sê, ja, maar iemand moet nou dit doen. So sekere mense doen en sê, nee, jy moet nou in tale praat, anders het jy nie die Heilige Gees nie. Vriende, dis onbybels. Dis nie wat in die Bybel staan nie. Dis regtig teen die woord van die Here. Die woord van die Here sê, as jy sê, Jesus is die Here, sê jy dit deur die Heilige Gees. Amen. Heer Almagtige God, baie dankie ook vir hierdie tekst. Dankie dat die woord ook duidelik daaroor is. En ja, Here, ons vra dat u ons mense sal bewaar van die misleiding wat so dikwels in ons tyd gebeur. Amen. Vriende, mag jy regtig 'n baie mooi dag hê. Totsiens.